Geliefdes, hartelijke dank voor die voorreg om vandaag met u te kan gesels oor 'n baie belangrike onderwerp. Dankie vir elkeen van u wat hier sit met 'n afwagting, wat hier sit met 'n honger, wat hier sit met 'n verlange, 'n verlange om 'n ontmoeting te kan hê met sy majesteit. Dankie dat u nou al die ander gedagtes tot halt gaan roep en die pad saam gaan stap tydens hierdie aanbieding. Soos jy reeds weet, is die tema van die naweek aan die ander kant. Wanneer ons, en as ek sê ons, genoem word, dan praat ons van die boervolk. Ons praat nie van die ander nie, ons nie saak met hulle nie. Wanneer ons kyk in die woord en ons kyk van Genesis tot en met Openbaring, dan sien ons hy praat met sy volk. Hy praat nie met die ander nie. So die wat hierdie heiligheid wil gaan uitdeel aan die ander, is aan die ander kant van die draad. Hulle is nie saam met Messia nie. Wanneer ons praat van aan die ander kant, dan beteken dit heel moontlik ook dat ons nog aan die diskant verkeer, want hoekom verwys ons dan nou na die ander kant toe? Indien ons aan die diskant is, terwyl ons veronderstel is om aan die ander kant te wees, dan moet ons gaan ondersoek instel waarom ons dan nog aan die diskant is. Sy majesteit het die disippels opdrag gegee om aan die ander kant te gaan bedien. Hierdie manne was bemagtig geweest met kennis en ervaring sodat hulle in die posisie kan wees om aan die ander kant te gaan bedien. Tans is ons hier aan die suidpunt van Afrika vasgevang aan die diskant en sukkel ons om 'n deurbraak te maak na die ander kant toe. Indien ons reeds aan die ander kant sou bedien het, dan sou ons ook in lyn met die profesie gewees het. Die ander kant, oorkant, die Kadesh, waarvan die profesie van Sefanja 3 vers 10 praat. 'N welbekende teksvers wat vanoggend ook reeds gehanteer is en waaraan daar dikwels verwys word. Maar gun my die voorreg om dit weer eens vir u voor te hou. Sefanja 3 vers 10. Oor kan die riviere van Kis, vandaan sal my aanbidders, my verstrooide gemeente, my offerhande bring. Maar geliefdes, dis nie waar die profesie stop nie. Kom hoor, van wie praat die woord hier? Sefanja 3 vers 12. En ek sal tussen jou in laat oorbly 'n ellendige en 'n geringe volk wat by die naam van Majesteit Yahweh sal skuiling soek. My broer en my sis, ken u hierdie volkie waarvan hier gepraat word? Hier word nie gepraat van 'n groot en 'n magtige volk nie, maar van 'n klein en 'n geringe volkie. Ons is min. Ons is 'n klein volkie. Maar die koning is aan ons kant. Hy het reeds voor die grondlegging van die aarde al die name in die boek van die lewe opgeskryf. Hoor 'n bietjie mooi. Voor die grondlegging van die aarde al is die name reeds opgeskryf. Dit beteken dus dat daar nou nie willens en wetens name bygevoeg kan word nie. As die naam nie deur sy majesteit self reeds opgeskryf was nie, dan beteken dit dat diegene wat vandag die evangelie verkondig en sê dat jy moet net glo en jou sondes bely en dan is jy outomaties 'n sogenaamde kind van die Almagtige, val op die grond. Niemand kan name
bijvoeg nie, maar name kan wel verwijder word. Ons name kan verwijder word as gevolg van ons levenswijzes, as gevolg van die manier wat ons met die Elohim omgaan. En die nie persoon buiten die wil van sy majesteit val, is daar geen manier wat enige persoon, so 'n persoon, sy naam in die boek van die lewe geskryf kan kry nie. Want hy val buiten die plan van die Elohim. Op hierdie punt kan daar baie maklik spanning beginne opbou en vrae mag dalk in die gedagtes opgaan, soos maar hoe weet ek of my naam wel in die boek van die lewe geskryf is? Kan ek jy vandag geruststel op hierdie gedagte? Sy majesteit sê, my skape ken my stem. As jy nie sy stem geken het nie, sou jy nie vandag hier voor my gesit het nie. My skape ken my stem. En hy praat ook van daar is ander skape wat nie sy stem ken nie. Daar is ander skape wat nie sy stem kan herken nie. Hy ken sy stem. En hy het gehoor toe hy naam geroep het. Ons verkeer echter op hierdie stadium nog aan die diskant. Dit is die Kadesh, die oorkant waar u en ek moet wees. Ware aanbidders van die Almagtige, aanbidders wat sy offerhande op die hande dra. Ons is echter nog nie daar nie. En ons is op hierdie stadium in 'n maalkolk van gebeurlikhede vastgevang. Ons kom nog kort. Ons faal in baie opsigte. Ons vertrou nog nie die Almagtige met ons alles nie. Terwyl ons hom dien, hou ons dalk nog so 'n klein bietjie reserve terug vir die ingeval. Daar word in vele opsigte somtyds met die mond bely, terwyl die hart nog ver van hom is. Ek verstaan, daar gaan wel diegene wees wat vir my gaan verskil. En dit is natuurlik ook elke persoon se goeie reg om 'n eie opinie te hê ten opsigte van die saak. Maar kom ons doen 'n toets. Kom ons doen 'n toets aan die hand van Sefanja 3 vers 9. Want dan sal ek aan die volke rein lippe bring, sodat hulle almal die naam van Majesteit Jahwe sal aanroep en hom met 'n eenparige skouer sal dien. My liewe boet en my sis, is ons daar? Dien die boervolk sy majesteit eenparig, skouer teen skouer. Nee, geliefdes, ons is nog nie daar nie. Die reinlippe kort nog, en die volk roep nog nie sy majesteit aan as 'n enkele volk nie. Sy huis lê nog steeds in pyn. Die volk word verdeel deur allerhande organisasies en bewegings wat net verdere onmin saai tussen volksgenote en geen bydrae maak ten opsigte van die bou van die huis, ten opsigte van die een woord van die volk
voor die aangezicht van zijn majesteit niet. Daar is tans nog te veel persoonlijke agendas in die omloop. En zijn majesteit is die een wat die tweede viool moet speel. Die werkelijkheid moet in die oog gekyk word. En daar moet belei word dat daar nog persoonlijke agendas is. Persoonlijke agendas wat vooraf opgesteld is. Hierdie agendas gaan meestal oor posities. En het gaan oor wat ek kan wen uit die situasie uit. Ons is nog aan die diskant, terwijl ons die routekaart het om aan die andere kant te kan kom. Die volk moet ophou om myself te bluf. Die tijd is rijp om een altaar bij mekaar te komen. En die Almachtige aan te roep met alles in ons als een uitverkore volk, skouer aan skouer. Posities en verschillende organisaties gaan ons nergens brengen. Wat is die normale status quo bij die opening van enige vergadering? Die meeste van u is betrokken bij vergaderings. En wat word daar gedoen? Om die gewete te sis, word daar vinnig geopen met de skriflesing en gebed. En as die skriflesing en die gebed voorbij is, dan sit sy majesteit buite op die stoep. En dan neem die manne besluite. En hulle neem gewigtige besluite. En dan verwag hulle seën daarop. Hy sal ingenooi word wanneer hy nodig is. Hy sal ingenooi word wanneer die moeilikheid daar is. En hulle besef dat hulle planne gefaal het. Dan val hulle terug na sy majesteit toe. So asof hy net een spaarwiel is en gebruik word wanneer het nodig geacht word. Die Bijbel gee al die nodige informatie vir ons van hoe hier die uitverkore volk bestuur moet word. Sonder die nodige fondatie sal geen huis staan nie. Sy majesteit sê ook vir ons pertinent dat een huis wat in homself verdeeld is, is gedoem om vernietig te word. Hierdie volk is verdeeld. Nie wat ek so sê nie, jy weet het. Hierdie volk is nie een volk wat sy veronderstel is om te wees nie. En as sy nie baie vinnig tot haar sinne kom nie, gaan sy nog baie zwaarder kry. Nie wat ek vandag so sê nie, ek is maar slechts die naprater van die woord van die Elohim. Daar word baie duidelijk gesê wie aangestel moet word om oor hierdie eenkant gestelde volk van die Almachtige te regeer. Hierdie kostbare volk wat hy vir hom geformeer het. Hy sê dan vir ons in geen onduidelike taal nie dat hy die enigste ware Elohim is. En dat daar geen ander een naas om is nie. Wat betekent dit? Met andere woorden, al die ander wat nou deesdae opstaan, is niks anders as afgoderij nie. Hy sê ook vir ons, wees heilig, wees apart, want ek is 'n aparte Elohim. Is ek bezig met politiek? Glad nie. Ek is bezig om die woord van die Almachtige uit te lig en aan die voort te hou. Eers wanneer die volk werkelijk in plek is, om een altaar
en een Elohim aanbid, dan kan die rest van die portefeuilles uitgebouwd worden volgens die voorskrif van zijn majesteit. Daar is plek, daar is portefeuilles voor minister van Financiën. Daar is plek voor minister van Verdediging, minister van Economische Zaken. Maar eerst moet die huis van zijn majesteit opgerig word. Eerst moet die volk een word. En eerst as hierdie fondatie in plek is, dan kan die ander in plek val. Sien geliefdes, oor kan die rivier van Kus behels twee vlakke, namelijk die fysische sowel as die geestelike vlakke. Die volk moet fysisch op die plek wees waarvan daar gepraat wordt. En ik denk dat het al baie stukken rondgegaan, e-posse, inlichtingstukken. Van waar is oor kan die rivier van Kus? Ik denk ik kan voor mij dit allemaal bevestig. So die volk met fysisch op die plek wees. Verder met die volk op een baie hoë geestelike vlak wees, zodat sy al die seën kan ontvang wat vir haar in pag is. De huidige toestand dan gaan in die scenario van die riviere van destijds en van vandag verskil echter in geen opsig nie. Die volk was destijds in die woestijn gewees. Hy moes baie ontberinge deurmaak, maar net soos die uitverkore volk van die Almagtige ook weer vandag, sy is weer vandag in een woestijn toestand. En die seer van hierdie toestand is dat die wat nie veronderstel is om oor haar te regeer nie, die regeer vandag oor haar. Die wat geen reg het om haar te bedien nie, die bedien haar. Ek ken die kop en die stert voorbeeld, namelijk die volk wat die kop van die slang moes wees. Die kop het nou die stert geword. Die kassiete wat heiliglik oor hierdie volk aangestel is, verhinder haar tans om te word wie Messia bedoel sy moet wees. Hierdie volk is in vele opsigte soos een skoothondjie wat een halsband om die nek het. Sy word bestuur en gelei in die richting wat die hedendaagse politiek wil hê sy moet beweeg. En jy sien geliefdes, die sogenaamde godsdienst arena het hulle bemoei met die uitverkore volk. En hierdie godsdienst arena het er een nieuwe rivier van Kus opgerig en die volk op daar die wijze totaal mislei en haar op het dwaalspoor geneem wat aanvankelijk vir haar recht gelyk het en recht geklink het. Soos die volk bijvoorbeeld geleer dat allemaal haar naaste is, terwijl Levitikus 19 vir ons die teenstel het. Die volk is geleer om haar Elohim Baal te noem. Die politiek is gebruik om die volk in verskeie opsigte te bind en vast te hou. Die volk is geleer dat die sogenaamde Kersfees die geboortedag van Yeshua is. En al wat daar gedoen is, as jy dit uitwys as foutief, dan word daar een nieuwe rokkie aangetrek. En dan word daar verwys na die Christusfees. Apartheid het 'n sonde geword. En die woord apartheid het verander in 'n vloekwoord.
terwijl dit veronderstel is om heilig te wees. Een heilige volk, een aparte volk. Verder word daar beweer dat die kerke, beweer die kerke dat alles verander het by die kruisiging. Sy majesteit sê nie vir ons so nie. Hy sê dan vir ons, hy het nie gekom om te kom vervang nie, maar hy het gekom om te kom vervul. Om te vervang en te vervul het echter twee groot verskillende betekenisse. Daar word weer woorde ingelees en foutiewe vertolkings en afleidings word gemaakt sonder om dit te toets. Die algemene volksgenoot verkeer onder indruk dat dominee of pastoor, hy het maar 7 jaar geleer en dominee sal nie vir ons kom lieg nie. Die realiteit leer ons echter anders, terwyl die woord van sy majesteit ons ook waarsku teen die valse leraars. Ons lees Sagaria 13 vers 4, en in die dag sal elkeen van die profete as hy profeteer hom skaam oor sy gesig, en hulle sal die harige mantel nie aantrek om te lieg nie. Geliefdes, kan ek jy net so oomblik die aandag vestig op hierdie een, namelijk die profete met die harige mantel. Wie dra die swart toga? Wie dra hierdie toga wanneer hulle op die preekstoel klim om die woord te bring aan die gemeente? Ek ken die swart toga, die in die harige tosseltjies aan die onderkant en om allemaal op sy kante. Die woord beskryf om die harige mantel. Ek verstaan dat het mag seer maak, maar ons moet ons kyk hoekom ons nog aan die diskant is en wat ons verhoed om deur te breek naar die ander kant toe. Ek bedoel nie om te kwes en seer te maak nie, maar ek kan ook nie stil bly terwyl ons meer volksgenoot om die bos gelei word nie. Die volk is diskant vastgevang in 'n klomp leens en sukkel om deur te breek na die Kadesh, na die ander kant toe. Die volk is vastgevang binnen in die Christendom en sy glo dat sy met die ware Elohim bezig is terwyl sy gekaap is. En die ergste van alles is dat sy weer het nie is nie. Wat Elohim aan by die wereld daar buiten? Word die Elohim van Isaac en Jacob aanbid, of is dit een ander een wat aanbid word? U mag dan dink dat ek moedswillig is met hierdie vraag, maar gee my asseblief kans, gee my kans om te verduidelik. Wat Elohim aanbid u? Geliefdes, kom nou, sê sy majesteit dan nie vir ons dat hy onveranderlik is nie? Dat hy gister, vandag en tot in ewigheid dieselfde is? U weet dat sy majesteit so gesê het. Kom hoor mooi, Hebreërs 13 vers 8. Yeshua Messias gister, vandag dieselfde en tot in ewigheid. U stem nou saam met my dat het so geskryf is? Is daar nog een Elohim soos hy? Kom hoor Deuteronomium 23 vers 39, excuse tot Deuteronomium 32 vers 39. Aanskou nou dat dit ek is en dat daar geen God
klein lettertjie, naast my is nie. Dit betekent dus dat hy die enigste is. Want selfs in hierdie tekstvers is God met 'n klein letter gespel. Dit betekent dus dat alles wat nou langsom opgerig word, dit is afgode afgehandel. Geliefdes, maar sy majesteit sê ook vir ons dat ons afgesonder volk is. As ek iets sou afsonder, dan beteken dit mos ek vat dit en ek afsonder dit af. Ek sê dit mos apart. Ek sê dit een kant, nie waar nie. Levitikus 20 vers 26 sê hy vir ons, en julle moet vir my heilig wees, want ek majesteit Jahwe is heilig. En ek het julle van die volke afgesonder om myne te wees. Geliefdes, is u nog met my? Dis is hierdie kosbare volk, 'n apart geplaaste volk, weg van die ander volke af. En daarom sal ons dan ook verstaan hoekom sy majesteit ons verbied om met die ander volke te vermeng en te verbaster. Terwyl ons op hierdie punt is, kom ons kyk net na die woord, wat die woord vir ons leer aangaande die ondertrouwing van die Adamiese volk met die ander volke. Dit steek my dwars in die krop dat die leraar vandag in die gemeentes vir alle mense sê dat solank as dit 'n gelowige is, dan maak die kleer nie saak nie. Kom hoor wat sê sy majesteit vir ons. En die volk is gewaarsku. Deuteronomium 7 vers 3. Jy mag jou ook nie met hulle verswaar nie. Jy mag jou dogter nie gee aan sy seun en sy dogter nie neem vir jou seun nie. En hier kom die antwoord, hoekom nie? In Deuteronomium 7 vers 4. Want hy sal jou seun van my afvallig maak, sodat hulle ander gode dien en die toren van majesteit Jahwe teen julle ontvlam en hy jou gou verdwelg. Sê vir my, hoe verswaar 'n mens met 'n mens? Hoe verswaar jy met iemand anders? Die enigste wyse waarop jy kan verswaar met iemand is mos wanneer daar 'n troue plaasvind, nie waar nie. Hoe is dit moontlik dat daar leraars is wat wanneer daar 'n volksgenoot na hom toe kom en kom vra of daar enige beletsel en enige verbod is op so 'n huwelik, dan word daar gesê dat daar is geen verbod daarop volgens die skrif nie. Nêrens in die skrif vind jy 'n verbod in die verband nie. Ek weet dat daar geargumenteer sal word uit teksverse uit die Ou Testament kom. Maar soos reeds vermeld, het Yeshua nie gekom om te vervang nie, maar om te kom vervul. En wanneer ons gaan kyk in die Nuwe Testament, dan sien ons dat die Nuwe Testament bevestig die Ou Testament. So ook daardie argument dra nie water nie. Met hierdie inligting nou tot ons beskikking wil ek graag hierdie pragtige gehoor van hier voor my, wat hier voor my sit, vra, sê vir my, wat dink u van apartheid? Is dit dan verkeerd volgens die woord van sy majesteit? Hy het ons self gesê dat hierdie volk afgesonder moet word en dat hy hierdie volk afgesonder het om apart geplaas te wees. Maar dan beteken dit mos nou dat hier iemand is wat besig is om alleen aan die volk te verkondig. Sy majesteit is onveranderlik. So hoe is dit dan moontlik dat apartheid voorheen reg was en nou skielik heeltemal verkeerd geword het?
Dit beteken mos dat hier iets verander het. As 'n mens 'n regstelling maak, dan het daar mos iets verander. Jy maak nie regstelling sonder dat daar iets verander het nie. En as sy majesteit nie verander het nie, en as hy onveranderlik is, wat het dan verander? Daar word selfs deesdae gepraat van menseregte. Is die menseregte dan nou verhewe bo aan die woord van die Almagtige? En is die woord van die Almagtige dan nou ondergeskik aan hierdie menseregte? Of is dit dalk net 'n skerm waar agter daar weggekruip word? Geliefdes, ek stel dit weer onomwonde vir u dat die volk weer in 'n hedendaagse woestyn toestand vasgevang is. En dat hierdie volk uit hierdie toestand uit moet losbreek sodat sy aan die ander kant kan kom. Vir te lank was sy bedrieg gewees met 'n Christendom. 'n Christendom bedryf wat met majesteit Jahwe niks op die aarde te doen het nie. Vir te lank was hy vasgevang. Somtyds, net somtyds, raak het so 'n bietjie moeilik om te verstaan waarom al hierdie verskille en geskille gaan. En dan sien ons dat het ontstaan het binne in die tuin van Eden. Daar is die twee saadlyne vrygestel, wat tot vandag toe nog steeds in wedywering teenoor mekaar staan. Kain, wat die saadlyn van die verbode vrug verteenwoordig, en dan Abel, wat die heilige, die suiwer saad van Elohim verteenwoordig. Ek gaan dit slegs kortliks behandel. Daar is egter gedetailleerde opnames beskikbaar in hierdie verband by hoofkantoor. Ons weet dat Abel se offers aanvaar was, maar dat Kain se offers nie aanvaar was nie. In hierdie geval kon sy majesteit ook nie teen sy eie wette gegaan het nie, en daarom is Kain se offers nie aanvaar nie. Ons sien in Genesis 4 vers 9 tot 10 vra die Almagtige vir Kain waar sy broer is. In vers 11 bevestig hy dat Kain se nageslag vervloek sal wees. Ek hou dit vir u voor, daarom sal jy vervloek wees. Ver van die grond wat sy mond oopgemaak het om die bloed van jou broer uit jou hand te ontvang. As jy die grond bewerk, hoor hierdie enetjie, as jy die grond bewerk, sal dit sy vermoë aan jou nie meer gee nie. 'N swerwer en 'n vlugteling sal jy wees op die aarde. Dis 'n kenmerk van hierdie vervloekte saad, dat hulle nooit goeie landbouer sal wees nie, want die grond sal nie regtig sy vermoë aan hulle gee nie, en hulle sal gekenmerk word deur swerfskap en vlugtelingskap op aarde. Ons kyk na Matteus 23 vers 33. Nou is my so mooi wanneer ons daarna kyk. Messias stel vir ons hier 'n bittermooi voorbeeld. Hy het nooit sleg en lelik van mense gepraat nie. Hy het nooit mense beledig nie, maar hy het te alle tye die absolute waarheid gepraat. Ons mag dalk nog vir iemand sê, jy is so dom soos 'n donkie. Of soos die hedendaagse jong mense dit sê, jy is so dom soos grond. Ek weet nie hoekom hulle die grond so beledig nie. Maar sy majesteit het sy woorde baie versigtig gekies. Hy het nie mense beledig nie, maar hy het die waarheid gepraat. Hy het reguit gepraat. Kom ons kyk na Matteus 23 vers 33 tot 35.
Wie sê hulle, wie was die, die een in die tuin van Eden wat verlei het? Die slang. Slange, addergeslag, hoe sal julle die oordeel van die hel ontvlug? Daarom kyk ek stuur profete en wyse manne en skrifgeleerdes na julle toe. En julle sal sommige van hulle doodmaak en kruisig. En sommige van hulle in julle sinagoges gesel en van die een stad na die ander vervolg. Sodat julle kan kom, sodat oor julle kan kom verskoning al die regverdige bloed wat vergiet is op die aarde. Van die bloed van die regverdige Abel af. Wie Abel vermoor as weet mos nou dis Kain. Wat noem Yeshua hulle? Addergeslag. Met ander woorde, die addergeslag het begin by Kain. Ons het vanoggend gehoor, Boedelou het gepraat oor die name en die betekenisse van name. Wat is die betekenis van die woord Kain? Kain se naam in die Hebreeus bevat die gedagte van onveranderlikheid. Onveranderlikheid. En dit op sigself spreek boekdele. Hy sê nie vir hulle, julle wil nie na my luister nie. Sy majesteit sê vir hulle, julle kan nie na my luister nie. Daar is 'n groot verskil tussen wil nie en kan nie. Want hy sê, julle is nie van my skape nie. Met ander woorde, hulle kan ook nie tot bekering kom nie. Hulle sal hom nie aanvaar nie. Die stryd van die saad van die slang is altyd teen die hoofsaad van Messia. Ek hou vir u voor Johannes 10 vers 25. Voordat u vir my sê dat ek ook goed inlees wat nie daar staan nie. Ek het dit vir julle gesê en julle glo nie. Die werke wat ek doen in die naam van my Vader, die getuig van my. Vers 26, maar julle glo nie, want julle is nie van my skape nie, soos ek vir julle gesê het. Een ander baie belangrike eigenskap van die Almagtige is, dat hy kan nie lieg nie, en daarom is alles wat hy spreek die waarheid. Geliefd is die kerk is geïnfiltreer deur die katolieke en stelselmatig is al wat die gebruik is, sowel as hulle afgodery in die kerke geïmplementeer, sonder dat die ware gelowige dit werklik agtergekom het. Dis oor 'n bitter lang tydperk wat hierdie goed geïnfiltreer is. Ek onthou as kind, het ek opgegroei in my ouerhuis, en hulle het dienste bygewoon by die NG Kerk. En daar is elke sonoggend 'n geloofsbelydenis afgelê. En hy het so gegaan, ek glo in 'n heilige algemene katolieke kerk. Wie van u ken hom? Hierdie geloofsbelydenis is later verander, na ek glo in 'n algemene christelike kerk. Die woord algemeen is alreeds ook 'n rooi lig. Want dit is nou 'n algemene, 'n oop kerk vir almal. Verdere verleidingsstelselmatige implementeer deur die vertalings van die Bybel en die motivering word gebruik dat dit so geskryf of dan vertaal word sodat dit beter verstaanbaar is vir die algemene mens. Hierdie motivering wat gebruik word dra egter geen water nie. Want baie tekste is selfs verwyder uit die 1983 vertaling kan ons dit sien. Van baie opsigte is die konteks so verander om die wat uitgesluit is in te sluit. Daar word selfs in die sekere Bybel vertaling erkenning in die voorwoord gegee aan Dr. Ellen Boesak vir die bydraes wat hy gemaak het tydens die vertaling van die Bybel. Dit is egter heeltemal in stryd
met die woord van die Almachtige. Want hij sê dan voor ons dat daar maar geen baster in sy vergadering kom nie. Ek hou dit vir u voor, Deuteronomium 23 vers 2. Geen baster mag in die vergadering van Majesteit Jahwe kom nie. Selfs sy tiende geslag mag in die vergadering van Majesteit Jahwe nie kom nie. Soos reeds vroeger vermeld, kan niemand enige ander persoon wat teen van die Almachtige is, bygevoeg word nie. Geen name kan bygeskryf word nie. Geliefdes, en nog steeds is ons vastgevang aan die diskant en ons sukkel om deur te breek naar die ander kant toe. Dit is nou die tyd dat ons moet skoonmaak. Tyd dat ons van alles wat verkeerd is in ons levens moet afstand doen. Wat ons dit moet bely. En wat ons Vader moet smeek vir vergifnis. Die bande met die kerk moet algeheel gebreek word. Ek het niks teen die mense daar nie. Maar sy majesteit sê self ons Openbaring 18 vers 4. En ek het 'n ander stem uit die hemel hoor sê, gaan uit haar uit my volk, sodat julle nie gemeenskap met haar sondes mag hê en van haar pla ontvang nie. Kom ons maak hierdie tekstvers net so 'n bietjie uit mekaar uit, sodat ons hom beter kan verstaan. Want daar is baie van ons geliefde volksgenote wat daar sit. Ek het onlangs 'n gesprek gehad met 'n ou dame, ouerige dame wat pertinent vir my die goed genoem het wat alles verkeerd is by hulle. En ek vra van my tannie, maar wat maak u, is u nog steeds daar? Sy sê, ja, ek het daar groot geword. Die traditie hou ons vas. Hy sê vir ons in die eerste plek om uit te gaan, gaan uit daar uit. In die tweede plek gee vir ons rede hoekom ons uit daar uit moet gaan, namelijk, sodat ons nie gemeenskap met haar sondes mag hê. Nou maar op watter manier sal ons dan nou gemeenskap met haar sondes hê, as ons dan nou daar in die gemeente sit, of daar in die kerk sit? Op hoe wyse kan ons gemeenskap met haar sondes hê? Ek verduidelik. Wanneer ons weet dat die woord van die Almachtige 'n man verbied om met 'n man gemeenskap te hê. En die kerke sê vandag dat dit is reg dat twee mans trou. Wat dan? Dan sit jy in daardie gemeente, jy sit in daardie kerk, en jy het gemeenskap met daardie kerkse sonde. En wat is die gevolg daarvan? Jy sal van haar pla ontvang, dit staan vas, jy sal. Nie miskien nie, hy sê jy sal van haar pla ontvang. Ons lees van Genesis tot en met Openbaring wie hier volk is van die Almachtige. En Paulus bevestig dit vir ons baie prachtige Romeine 9 vers 1 en 4. Paulus sê, ek spreek die waarheid. Hoor mooi, hy sê, ek spreek die waarheid in Messia. Ek lieg nie. My gewete getuig saam met my in die Heilige Gees. En dan vat hy mooi saam in Romeine 9 vers 4. Hulle is Israeliete aan wie die aanneming tot kinders behoort. En die heerlikheid en die verbonde en die wetgewing en die erediens en die beloftes. Geliefdes, as al hierdie slegs vir sy volk Israel gegee is, wat het dit te doen met die ander volke? Niks op hierdie aarde nie. Jy sal onthou toe ek die titel van my aanbieding vir jy genoem het, het ek gepraat van Pesach. Kom, ek noem net weer die titel om die geheue te verfris. Pesach
oorgaan en salving. Besag het eintlik twee betekenisse in Hebreeuws, beteken die naam enerzijds, baie interessant, vakantie, en tweedens om oor te gaan. In die Engelse taal word daar verwys na die Passover. Waar is my Engelse sis nou, sy nie hier vanmiddag nie, daar is nog ene. Daar word verwys in die Engels na die Passover, en ek gaan vir so kort gedeelte voor wat in Engels geskryf is, en dit verduidelik uitlik vir ons die betekenis en die ware omvang van hierdie woord, besag baie mooi. Dan kan ons die betekenis achter dit sien. The Israelites celebrate Pesach as a commemoration of their liberation by the Elohim from slavery in ancient Egypt and their freedom as a nation under the leadership of Moses. It commemorates the story of the Exodus as described in the Hebrew Bible, especially in the book of Exodus, in which the Israelites were freed from slavery in Egypt. Hoekom hou ek dit vir u voor? Die tyd is ryp dat hierdie volk se Exodus uit slavernij uitgeaktiveer moet word. Dit is tyd dat hierdie volk die deur moet oopmaak vir sy majesteit om in te kom. Hierdie volk moet met haar alles terugkeer na skepper, na maker toe. Hierdie volk moet die juk van verdrukking afgooi en word wat haar skepperse bedoeling met haar is. Die aanbidders van sy majesteit, anderkant die riviere van Kis. Elke moontlike binding wat daar op haar is, moet verbreek word, en sy moet een ligdraer van haar Elohim word, vry van die kesitiese onderdrukking en vertrapping. Kom ons beweeg onder die salving in, sodat daar genesing kan plaasvind. Genesing van al die seerkry, genesing vir al die wonde van vertrapping, genesing van verwerping deur 'n moeder, verwerping deur 'n vader, verwerping deur families, omdat jy besluit het om die pad te stap hand aan hand met Messia. Kom ons beweeg onder die salving in, sodat ons gewas kan word van al die vuil en verkeerde dinge in ons lewens. En kom ons trek die heilige klere aan, sodat ons waardig kan wees om die priesterambt te kan bedien en terug te keer na ons posisie onder die verbond in. Geliefdes, ek sluit af in die boek van Johannes, een enkele tekstvers. Johannes 15 vers 16: Julle het my nie uitverkies nie, maar ek het julle uitverkies en julle aangestel om vrug te gaan dra, en dat julle vrug kan bly, sodat wat julle die Vader ook al in my naam vra, hy dit aan julle kan gee. Amen.